Jo, hallo. Hallo. Die jong. En ons so vier warm geloop. En ek dink nou hier wag dat die son kom en die mense wat so strie onder die pad. Tja. Dis lelik skel mekaar oor die vens en dis lelik hoe jy dit skel. Ai nee, wanneer wil die mense dan begin opbou met hulle goede? Met hoor jy goed wat die een hand die ander hand skel. Maar as spiere oor vuur maak en vasgoed rook en allerlei goede. Hoe hulle kan sommige kere onnodig is. En dan moet jy hoor, hulle skel nou nie meer oor die vuur en die rookie. Hulle skel nou plomper soenlike goede uit. Jo, mense is lelik, omdat ek in lelik skel. Nee, die wat ek maar voel, ek wil eenmaal uit die plek hê, weet mami? Nee, die mense is sommige kere regtig onnodig. Jo, want dit gaan so hier sommige kere deur die week. Ek wil nie eens deur die weekie, na weke. Dan kan ons totaal en aan die slapie, dan kry ek so verarmer, ja, Ryan jammer. Van dan moet hy nog nagskof toe. Yes, die praat nou van trek. Waar kry jy nog geld vir trek? Mami, is mami besig om oud te raak of wat? Ek het dan vir mami gesê, hy's gepromoot. Nee, ek heb maar so belangrike goed om vergeet. Hy's gepromoot mos nou. Nou ons soek nou 'n ander plek. Ons voel nie meer om hier te bly nie. Jo, dis ons het nou genoeg gehad nou. En dan trek julle, ek is so elke dag by jou. Waar toe gaan julle trek? Ek het mos nie so elke dag aan na toe nie. As mos dit te sê, ek gaan nie vir mami sien nie. Ek gaan nog steeds vir mami elke dag sien. Ons gaan plan maak dat my ma by ons moet wees. Ja. En julle kinders wat hier rond skool loop en allerlei dinge nog. Is reeds die tipe dinge wat ons wil uitsoek, daai mami. Skool en allerlei, ons wil reeds sulke goede eerste in orde kry voor ons moet toe trek. Maar ons is sterk op pad. My hart gaan nie lekker is regtig hoor. My hart gaan regtig lekker is. Nee, maar mami hoeveel so te voel lief en ons gaan nog steeds mekaar elke dag sien. Whenever mami voel, mami wil ons sien of die kinders of so. Hi, Ryan, hello. Hello. Hello, Ryan. Also, right, Jana, klaar. Ek hoor jy is promoot, gaan nou net so baie buta, jong, Jana. Nee, dis reg. Dit was lekker, jong, maar ek gaan sommer nou weer dadelik aanstap met die man. Ja, oké dan, mami, Sien julle maar weer môre. Okay, dan. Dankie, en dan vergeet ek nou die vroeg op. Sien jou hoor, papa. Oké, mami, mooi bly. Mooi bly. Bye, Ryan. Assie, bye. Kom bly sulke goede. Jy praat enige ding saam met jou ma. Jou ma kom, ek kom met die werkie, jou ma is hier. Julle praat, is die ding en is hy ding. Is mos nou nie reg hy ding wat jy doen nie. Hy is dan my ma, Ryan, wat verwag jy? Maar nog steeds, jy praat te als met jou ma en besides dit, ek kom met die werkie, dan sit jou ma hier. As ek gaan, dan sien ek haar kom jou ma. Is dit reg hy? Nee, dit is nie reg. Dit is 'n probleem by jou nie. Nee man, is nie reg hy nie man. Enigiets kan gebeur of ek kan vir jou 'n ding sê, dan gaan hy ding praat met jou ma. Is mos nou nie reg hy ding nie man. Ek hou nie van die regtig werk is nou, ek is moeg van hy. Regtig. Jy moet nie so alles praat nie. En jy moet vir jou ma sê, jy moet nie so aanhou. Dinge se nie hierso kom en hy kom sit, kom sit. Jy sien nie my ma kom sit hierso aanhou nie. Nee, aangesien dit 'n probleem is vir jou nie en hoe te veel is vir jou, dan sal ek haar laat weet om haar nie weer voed te sit nie. Asseblief, jy gaan Nee, my sal haar groot laat favor weet. doen. Nee, ek gaan haar sê ja. Kan nie weer praat. Ek kyk nou nog op hulle kan, wat is my kan by ma self hier binne kan besig. Baie dankie by mami so elke dag kom help. Ek weet regtig wat sal ek so deur my baie doen. Ek moet naar die jong. En dan weet ek dat geen zaak die hy is reg getrek en skoon gemaak. En ek dink wag ek is by jou begin voor jy kom en dan trek sommer daar. Maar jy sal my heb ek iets moet gee man. Ek gaan maar by een ander wat ek vir mami mos wou laat weet. Nee, hy wat ek en mami oor gesels het gister. Jo, Ryan het net so aangegaan oor dit. Ja, hy wil weet hoekom praat ek so als met mami en elke ding wat hy van my sê, gaan praat ek net so by my ma. Toe gaan hy man narlik aan mami. Hy nee. Maar wie wat, ek weet nie dat ek jou al gesê nie. Elke keer as ek hier is en hy man kom in by die deur en sien ek sommer om gesig lekker. Lyk so hy sal dik. Amper so vat so die verwar wie. Hy so hy gee my so hy feeling. As jy gesien het ek het nou bedag sommer net geloop. Ek het gesien mami loop onmiddellik.
Is seker ook maar die moegheid by die werk of die stress man. Wat so maar mami hoef nie te worry nie, mami kan nog elke dag kom. Hy sê hy tipe mens wie hy noem, vorige jy is die. Verstaan jy maar? Die ma kan nog altyd kom man. Misschien was het ook mijn oma net stress, man. Misschien net nog stress met die promotions, wat je nog Ja, gezegd. die werk is maar zo meerder nou, is maar niet zoals het voorheen was. Ik verstaan maar niet. Zo dat gaan wordt het. En toen ik zo hoor van die mensen waar hij daar zo bekleed in je straat. Mami, hij stelde aan toen ze het lelijk voor. Ja. Toen ze het lelijk hoe hij mensen aangegaan heeft. Ik moest die vensters, die deuren, alles toe maar van toen wij die vloek worden. Toen ze weer net zo lelijk voor. Toen ik weer, ik kan niet nog naar zulke goede wel luisteren. En die meisje, die kinders worden die veel talen en goed. Dat is reden, deel van die reden, hoe kom ik ook die vensters in huis toe gemaakt. Ja, maar mensen hebben al besluit om einde van het jaar te trekken. Als maar zo met 3 maanden, dan zit moest ook wel van ons dan doen school changer en allerlei goedjes. Verstaan je? Maar zo hier wil net die woorden zeggen weer praten hè. En die blijft maar op zo. Ik blijf als is nog boei boei kom. Zit een man wat werkt en wat van mij? Kijk hoe ik blijf met veel kleren werk toe gaan. Omdat met beloning brood. Dan zeg je die werk die mannen laat maar roep me op beloning. Ja. Beloning brood elke dag. Om zo aan te gaan voor die kind. Ja, maar ik Kom is... ik elke dag bij jou. Zij kan niet van mij zo'n kleintje maken. Je stuurt een kind met beloning brood school toe. Nee man niet. Kijk, ze was met kleertjes schoenkousen en ik draag weken paar kousen. Ik maak bij haar school. Jij moet bij jou huis wees. Dan kom ik in je aanbreid en zeg je gaat nou veel ration warm maar zo denk je dat is recht. Moet je nou al die goed voor die kind zeggen? Zij moet weer van hoe kom je hier maar op zo? Huh? Hoe kom je maar op? Ik hou er niet op, hè. Ik denk dat je van je man beloning brood werkt toe. Nee, mijn pa, ik maak iets om te eten van. Dan moet je maar leren. Je moet je maar leren. Zij komt kinderen heel dag bij jou en komt ze bij deze. Kom ik bij deze en zegt ze nou veel ration warm denk je dat is recht. Mami? Mijn kind. Je pa gaat ook maar van niet zo kwaai aan. Maar je moet zien hoe als hij bij de ijs is. Die laat ik zo elke dag naar jou toe komen. Je moet hem zien bij de ijs. En hoe voor dat is een probleem in mijn leven. Het is een probleem in mijn leven. Ze komt kinderen zeggen al je goed wat ik doe na de reis bij jou ne. Nee, mami praat niks van mijn pa niet. Ik zei voor jou, jij moet ophouden zo rond huis door huis zitten. En dat is de eerste keer wat ik jou kom halen zo niet. Ik ga maar op man. Ik ga maar aan. Ik heb nog niet dat veel pa. Gaan ze iets over? Elke dag zo. Ik wil minstens een bonen uit vandaan gaan. En jij? Ik woon jou. Jou nu maar op zo niet. Want je ook een man mee moet voorzien. Als jij niet van jouw man nog zo aan gaat, dan beter je sokjes optrekt. Ik is hier. Dat is alweer. Dat is mami alweer terug. Wat je Was al vaker in vandaag. Ik heb veel appels gebracht voor de kinderen. Ah, baie dankie. Dankie wel. We gaan hulle weer geniet aan dit. Ik kom maar gooi geert met die hier. Oei. Maar daar rijden, hallo. Ik heb nog Ik niet ben van van het gebracht, ik ken je. Ik ben ons het gebracht, je weet ons wat gemaakt. Mijn ma had die appels gebracht, Ryan. Is het nodig om zwaar te gaan niet? Toen is misschien niet recht. Ik kom met die werkje, mijn mazie. Ik doe dat en mijn mazie. Is misschien niet recht. Hoe voel het nou voor mij wat in die werkje komt? Ik het eens meer uit privacy met haar als ik in die werkje kom. Oké, nee, je is mijn vrouw, dat of dat of dat. Ik kom aan en dan zie ik, nee, is mij maar. Wanneer krijgen we ons onze eigen tijd samen? Ik kom helpen, maar net elke dag kom helpen elkaar. Heb je hulp nodig? Ik heb veel iemand Hallo. die te komen. Hey, wow, wacht, dit daar zo. Ik heb voor jou gezegd, je moet op hier bij haar komen. Ik draai me nog niet voor 10 minuten en ze weg. Wat is zo lekker hier bij die huis? Rijn? Huh? Ik weet niet meer. Jou ma wil net even eens. Ja, nou net, ik heb nou net item gebruikt. En zoek ze op een verschonings van appels en goed naar toe te brengen. Let op niet. Aan. Mijn punt is die. Jouw kooi is nog eens opgemaakt bij de huisie. Die kinders ook al die voeten worden. Je blij aan gaan. Hulle moet het weet. Wie wat doen sy? Sy gooi dit die. Toe wys hoe hoor ek hoe het loop sy.
huis toe. Jy beter gaan huis toe. En as die laaste maar wat ek nie op praat. Ek en jy, ons gaan nou praat, sorry. En jy ook? Ek gaan nie weer met jou op praat nie. Ek gaan jou ma belê die van die huis af. Van jou ma soort ja eie goed het. Sy wil hier kom, julle besigheid met my hier. Asseblief man. Ek gaan nie weer met julle praat nie. En Ryan, soort jou vrou uit asseblief man. Ja, nee, sorry. Want jy gaan ek wil is 'n goeie skoonseun vir my al die jare, né? Dis hoekom ek nou hier, ek kom reeds nou hier by die huis. Want elke dag as ek hier by die huis kom en dan sien dieselfde storie. As mos nog nie reg nie. Dit lyk my hulle twee aard aan mekaar die twee. Maar kyk eens so jy jou goed uit. Ek gaan jou nie sê om jou vrou te hanteer nie. Ek gaan maar nou my vrou gaan hanteer. Maar ek is nou siek en sat vir die hele storie. Nee, is reg so. Ek loop nou. Kyk, wat is die storie? As mos nog nie reg die ding. Ons het dan klaar gepraat. Jy bly hoe jy Net die vrugte gebring. maar jy het saam met my gepraat om te sê, kykie, dit is die storie, dit is hoe ons dinge doen. Ek Dit het is al wat ek Pieter en die wat sê net die vrugte gebring het vir die kinders. Nee, ek het nie meer gehoor van die reg hoor nie. Hallo. Mami, vier? Mami dan gehoor gister. Hy moet ek wil kom regmaak man, Justie. Ek weet ek was aan fout geweest en ek wil graag regtig om aan hom verskoning vra. En kyk ek sit jou nou in 'n moeilike posisie en ek is myself in 'n moeilike posisie. So ek dink toe man net ek moet kom regmaak man. Sien jy? Okay, Kan maar as hy hier is. Jy is die man. Okay. Ryan, Ja, kom gou in. Mami, kan ons langs? Ek het sommer nou weer aan. Okay. Ek het nog net die saak kom regmaak. Ja, maar wat wou sien? Justie Ryan, Janna. Ek vra om verskoning. Regtig. Ek weet ek was in fout om so dit gelyk is my hy sal die maar regtig ek vra om verskoning ek het nou moeilikheid by die huis gemaak en ek maak moeilikheid in julle huwelik en ek dink maar nou net ek moet nog 'n bietjie change en ek sal nie weer so elke dag op julle is nie maar julle moet my net onthou ek sal altyd daar is en ek sal nog altyd af en toe 'n draai kom maak by julle maar ek sal nie weer so aanhou nie. ek is bly dat onze privacy gaan daarom nou respekteer word. So, dis reg so ja. Dis regtig jammer man, Janna. Geef vir my 'n druppie boetjies, nee. Jammer boetjie man, regtig. Nee, is reg so. Nee, ek is bly. Ek gaan sommer nog weer aan wanneer toe sien jou pa weer gesê by die Asian. Tot weer storie. Is reg so. Sien jou Ryan, bye. As jy okay, bye.